Geval. Dan die onwettige invoer van medisyne, 'n kopseer. Ja, ai, daai storie, weet jy, dit krap my bietjie om, omdat dit was deur sosiale media Bloot. blootgestel, ja. Boodskap wat deur parlementslid Job Amupanda gedeel is. En gelukkig het die regering daarom kennis geneem daarvan en die minister van gesondheid het opgetree. Sy het toe verslag gelewer aan die parlement en dis hoe ons daarvan gehoor het. Te wete gekom het. Ja. So basies, dit is, ek moet net gou mooi hier kyk, kiniensulfaat 300 mg tablette wat onwettig in die land ingekom het en die minister sê onder meer dit het deur 'n grenspos gekom wat nie gemagtig is om farmaseutiese middels te ontvang nie. Ja. Maar dan nou, mense gaan dan nou juist deur daai grenspos gaan. As jy dan nou adverteer, luister, daar's nie kapasiteit daar om te weet wat is farmaseutiese middels en wat is nie, dan gaan hulle mos nou juist daar wil inkom. Ja. Maar dit is ook iets wat die minister gesê het, is daar is 6 mense wat aangestel is om die invoer en inkoms van farmaseutiese middels, van medisyne en so aan, moet hanteer. 6 mense vir die hele land.